Goeiemorgen, goeiedag of goeienaand, Dr. Hoffman. Mijn naam is Tapedukonani Martha en ik is opgewonde om vandaag mezelf en jullie voor te stellen. Ik woon in Bella, Kaapstad, waar ik samen met mijn vriendelijk een huismate bly. Daar is een paar dingen waarvan ik baie hou. Ik hou daarvan om tijd samen met mijn familie deur te brengen wat hulle beteken verby. Een van mijn streekpunten is dat ik nie makkelijk opgee. Mijn grootste zwakheid is om te zien hoe mijn ma zwaar kry. Mijn grootste zwakheid is om te zien hoe mijn ma zwaar kry. Wat mij diep raak, maar dit dryf my om verder te werk vir 'n beter lewe ons albei. In de toekoms wil ek 'n moeder wees vir baie kinders. Deur 'n kinderhuis oop te maak. Ek wil vir hulle leef. My rolmodel is Rihanna, omdat sy 'n suksesvolle zakenvrou is. Baie dankie dat julle geluister het en my 'n bietjie beter leer ken het. Tot ziens!